Het 'n Mannatech Associate ship. So wat ons daar doen, ons vat mense terug na daai plek toe voordat hulle siek geword het. So ons draai die klok terug, ons kan dit regtig doen. Dit is met natuurlike produkte wat alles scientifically validated is. En dan het die besigheid 'n ander been. Ek is baie passionate daaroor dat families moet nie net een of twee inkomste hê nie. Hulle moet 'n tweede of 'n derde of 'n vierde of 'n vyfde inkomste stroom hê sodat jy daai safety net het en dat jy meer keuses kan hê. En ons sien baie mense wat by aftrede is wat eintlik lost is. Almal wil nie regtig aftree en nutteloos rondsit nie. So en die baie lekker gedeelte is as iemand vir my bel en vir my sê ek kan my baas fire. Ek verdien nou meer geld met my side hustle as my salaris, my werk kan beskikbaar raak vir iemand anders. So dis die een gedeelte en dan die volgende ene, ek het 'n Airbnb in Centurion wat binne 'n maand 'n superhost status gekry het waarop ek baie trots is, harde werk en so aan. En ons ideale kliënt daar is mense wat in die Kaap woon en wat in die week hier kom werk, die corporate tipe ouens, maar enigiemand is vanselfsprekend welkom. LB van Centurion, Mannatech en dan Celebrity Guest House Centurion. Dankie.